Welkom weer een keer op een woensdag aan sy gebedsgeleentheid. En ons gaan voort met hierdie reeks oor die name van God. En vanavond gaan ons specifiek kyk na die naam Adonai. Nou hierdie naam Adonai of Here is heeltemal anders as die ander naam van die Here, want dit beskryf 'n verhouding waarin ons met hom staan. In die Ou Testament is die woord Here dikwels die verbondsnaam van God en het word gebruik vir die woord Yahweh. Dis daar die naam wat natuurlijk vir 'n Jood onuitspreekbaar is. Hulle het soveel eerbied gehad vir die naam van die Here dat hulle eerder die woord Adonai sou gebruik as die woord Yahweh. Nou Adonai verwys na die bonatuurlike heerserskap van God, sy almag, dat hy in staat is om te doen wat hy ook al hom voorneem. Byvoorbeeld, die Here laat toe dat sy vyande in opstand kom, maar uiteindelik gaan sy wil nooit gekeer word. Sy almag waarborg sy heerskappy, want hy kan doen wat hy wil, niemand kan hom stop nie. In Psalm 8 vers 1 lees ons hierdie interessante woorde, twee keer die woord Here. Here is Yahweh en dan ons Here Adonai. Hoe wonderbaar is u naam oor die hele aarde. Letterlik sou jy hom gelees het, o Yahweh, ons Adonai. Hoe buitengewoon is u naam, of hoe wonderbaar is u naam. So, dis, die woord Adonai is eintlik 'n titel vir God. Die Griekse vertaling van die Ou Testament, wat ons ken as die Septuaginta, gebruik hierdie term vir Kurios, Here. En dis hierdie vertaling van hierdie woord Adonai. Die woord word 700 keer in verband met die Here Jesus gebruik, Here Jesus. En dan die woord Redder 20 keer. En as in dieselfde sin voorkom, is dit altyd Jesus die Redder. So Adonai beteken die almagtige God, die Here oor almal. En dit beklemtoon die almag van die Here. Ons lees hierdie naam Adonai op 'n besonderse manier in Genesis 15. Die Here vir Abraham sê, moenie bang wees nie Abraham, ek beskerm jou. Dis die Here wat na hom toe kom. En dan sê Abraham, o Here my God, letterlik sê hy, Adonai Yahweh. Kyk, Adonai het die almag om die onmoontlike te doen, om het in oorvloed te doen. En die Here het hom al reeds aan Abraham geopenbaar as Yahweh, toe hom geroep het uit Ur van die Galdeërs. Ons lees dit in Genesis 12 vers 1, en hy het gereageer deur God as Adonai te noem, as my God, die God met wie hy nou in 'n verhouding staan. Hierdie God, wat die eienaarskap het, wat die heerserskap het, Abraham het erken dat Yahweh nie net die Almagtige is nie, maar ook die heerser is. Hy is ook die een wat oor sy lewe die baas speel, die gesag uitoefen. In Jesaja 40 vers 10 sien ons hierdie aspek van die Here wat heerskappy uitoefen. As ons dit lees, dan staan daar, die Here God kom, hy is die magtige, hy regeer, hy bring die volk saam wat hy syne gemaak het. Die wat aan hom behoort is by hom, soos 'n herder versorg hy sy kudde. En dit is Adonai, dis die Here wat sy kudde bewaar, wat sy kudde dra. Nou hoe lyk 'n verhouding met Adonai, met die Here? Wat wil hierdie naam vir ons uitdruk? Kyk, dit wil vir ons sê, ons is sonder verdediging, en Adonai is ons vesting. Psalm 141 vers 8 tot 10 sê, op u Here my God, aan wie ek behoort, is my oë gerig, by u skuil ek, moenie dat my lewe weggooi nie. Kyk nou net hierdie twee belangrike woorde, dis Adonai, aan wie ek behoort, en die Here se beskerming op wie ek aangewese is. Dis dieselfde idee wat ons kry in 2 Timoteus 4 vers 17. Paulus sê, almal het my in die steek gelaat, maar die Here het by my kom staan en my versterk, sodat die verkondiging van die evangelie voltooi kan word, en dat al die heidene kan hoor, en ek was gered uit die bek van die leeu. Kyk, eintlik sê hierdie gedeelte, streng gesproke, ons is slawe, en Adonai is die meester. Dit praat van die reg wat die Here het oor ons te regeer. In die Joodse kultuur, weet jy, het 'n slaaf meer voordele gehad as iemand wat 'n dagloner was. 'n
slaaf het deel aan die tempeldiens zelfs gehad. Hy was gesien as 'n lid van 'n huishouding, terwyl iemand wat net 'n dagloner was, buite hierdie voorregte was. In 2 Samuel 7 lees ons iets merkwaardigs oor hierdie woord Adonai, as die Here vir Dawid 'n belofte maak dat altyd iemand op sy troon sal sit. Dawid sê, wie is ek, Here, my God? Hier is die woord weer, Yahweh, my Adonai. Wie is ek? En dan wil hy eindelijk maar net weer een keer dit aan die einde sê, u ken immers u dienaar, Here. Weet jy, daar die feit dat hy eienaarskap oor 'n mens se lewe het, dit is wat hierdie naam so duidelik weergee. Jesus verklaar homself om Adonai te wees. Weet jy, ons lees in Johannes 13, julle noem my julle leermeester en Here, en julle is reg, want ek is dit. As ek wat julle Here en julle leermeester is, dan julle voete gewas het, word julle ook mekaar se voete te was. Jy sien, Jesus sê, 'n slaaf is nie groter as 'n eienaar. As ek jou voete gewas het, moet jy dit ook doen. Nou sê die Bybel, ons is slawe van Christus, wat is daar die naam, Adonai. Nou, hoe verander 'n verhouding met Adonai vir ons? Die Bybel beloof vergifnis, as jy jou aan hom onderwerp. Romeine 10 vers 9 sê, as jy met jou mond bely, Jesus is Here, Jesus is Adonai, en jy glo met jou hart dat God hom in die dood opgewek het, gaan jy gered word. So om Christus te erken as jou meester, jou aan hom te onderwerp as hy slaaf, verander alles. Weet jy, ons word vry van ons bekommernisse. As jy jou dikwels bekommer oor aardse dinge, dan sit 'n goeie gedagte dalk gaan skryf, maak 'n lysie, vat dit, sit dit op skrif, al hierdie dinge waaroor jy so bekommer, en dan vat jy hulle een vir een, gee hulle aan die Here oor. Vertrou vir hom, dat hy die Here en eienaar voortaan hiervan sal wees. Iemand het gesê, as ek en jy afkyk, dan raak ons duiselig. Ons moet opkyk na die Here toe, want hy is in beheer, en as ek dan 'n krisis het, dan is dit sy probleem, want hy moet verantwoordelikheid neem. Kyk, dis 'n vreugde om 'n bestuurder te wees van die Almagtige God, van Adonai. Hy wat homself openbaar het as die Heilige, as die Regverdige. Ons kan rus in die versekering dat hy betroubaar is, dat hy elke behoefte van ons sal voorsien. Psalm 68 vers 19 sê, geloofd sy die Here wat ons laste dra, die God van ons redding. Filippense 4 vers 19 sê, my God sal in elke behoefte van jou voorsien, volgens die rykdom van sy heerlikheid in Christus Jesus. As die Here ons besit, en dis wat hierdie woord Adonai verduidelik, dan besit ons niks. Ons is nie in rebellie met hom nie. Ons werk saam met hom. Hy is die een wat ons lewens uitwerk. Dis hoekom Jesus gesê het in Matteus 6 vers 30, as die Here die gras van die veld so beklee, daardie gras wat vandag daar is en môre in die vuur gegooi word, hoeveel te meer sal hy nie vir julle beklee nie, kleingelowiges? Moet julle nie bekommer nie. Moenie vra wat sal ons eet of wat sal ons drink of wat sal ons aantrek nie. Want die heidene soek na hierdie dinge. Jou hemelse Vader weet dat jy al hierdie dinge nodig het. En daardie woord Adonai wil sê, hy is jou meester, hy is jou eienaar, hy weet wat jy nodig het. As ek en jy slawe van die Almagtige is, dan weet ons, hierdie slegte omstandighede is maar net tydelik. Ons weet alles hoe dit op jou ou einde gaan uitwerk, dat Christus verheerlik gaan word. So die vraag is, is Jesus jou Adonai, jou Here? Is hy die een wat jou loyaliteit elke dag eerste kry? Is hy die een wat jou lewe rig? Om net met lippe die Here te dien is nooit genoeg nie. Jesus sê, sy naam is Adonai. Hy sê in Matteus 7, nie elkeen wat vir my sê, Adonai, Adonai, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie. Net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Baie sal daardie dag vir my sê, Adonai, Adonai, het ons dan nie in die naam gepreek nie, door die naam bose geeste uitgedryf, door die naam baie wonders gedoen nie, dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree. So, as ons hierdie naam van die Here voor oë neem, waar nou ons vas? Wat is ek onwillig om oor te gee aan my meester? Is daar iets in my lewe, wat ek dink ek moet liever self beheer, self bestuur,
Kyk dalk 'n troetel sonde wat ek wil vashou. Vra vir die Here om vir jou te openbaar wat beteken Adonai. Die feit dat hy Here is, my Here is. Wie jy gaan dit doen? Psalm 16 vers 2 sê dit so mooi. Ek sê vir die Here, Yahweh, U is my God, my Adonai. Das my niks goeds behalwe U nie. Die hele punt is, ons moet die heerskappy van die Here aanvaar, daarvoor buig, as ons sy seën in ons lewe ervaar. Gehoorsaamheid aan die Here se woord bring sy seën. Hy kan nooit losgemaak word van sy woord nie. Weet jy, dit wys vir ons ook. Wie is die Here en wie is die diensknegt? As ons hom gehoorsaam, sy gebooie ernstig opneem, sê hy, dan het julle my lief. Die heerskappy van God is 'n kenmerk van iemand wat agter die Here aanloop. En sy heerskappy is deel van die verhouding wat hy nog altyd met sy kinders gehad het. Jy sien, as hy nie die Here of die eienaar van ons lewens is nie, dan probeer ons op daardie plek sit. As hy nie die Here is nie, gaan ek dit probeer wees. Kom vandag en ons bring dit opnuut na die Here toe en sê ons wil in daardie verhouding met hom staan. Onthou weer, Adonai praat van sy reg om oor ons te regeer. Ons vertaal dit met die Here. Die feit dat hy Here is, bring daar die bewusheid dat hy die eienaar is van sy slaaf. Dat ek my aan hom onderwerp. Kom ons kyk na ons gebedsonderwerpe. Kom ons dank die Here vir sy heerskappy in ons lewe. Kom ons bid dat ons sy naam sal eer. Derde ding, dat hy sy eienaarskap in ons lewens meer sigbaar sal laat word. 'N Amerikaanse groep maak baie van hierdie komende jaar se gebedskalender en jy gaan nog meer daarvan hoor in die weke wat kom. Maar hulle skryf oor Amerika die volgende, maar dit is maar net so waar van ons. Ons land is in 'n verskriklike moeilikheid. Die regering is korrup. Misdaad is buite beheer. Ons het gelei deur aanvalle, deur COVID, die energieprobleme, eintlik sê hulle elektrisiteitsprobleme. Ons kinders word bedreig deur 'n verdraaide agenda. Terwyl ons land steier, is ons mense en baie kerke aan die slaap. Sal jy nie daaroor bid, dat die Here ons sal wakker maak? Kom ons bid dat God 'n einde aan die duisternis sal maak en dat Christus weer sal kom. Kom ons bid vir ons geestelike leiers. Kom ons bid dat ons 'n verskil sal maak, daar waar die Here ons geplaas het. Kom ons vra ook vir die Here vir voorbidders in 'n tyd van hopeloosheid. Dankie dat jy saam met ons bid.